Ek is Annemarie Koem. Ek werk in Polokwane en ek is in beheer van finansies. Ons het 'n groot kameraderie. Daar's nogal baie, ons het reg baie sterk familiebande. En ek dink dit kom maar van dat die fondasie het begin by 'n familiebesigheid by Telefonic. Ek is vriendelik. Ek kan kwaai wees as ek nodig het. Ek dink ek het baie empatie met mense en ek is baie lief vir mense en met mense werk en menseverhoudings is vir my belangrik. So ek dink dit som my half op. Ek het baie, ek sal nie sê simpatie nie, empatie met mense, maar ek is ook streng, baie streng. Ek wil nie graag een persoon uitsonder nie, maar ek moet. Ek en Schalk het as junior saam by Telefonic begin in 95. En ons het saam gegroei deur baie afdelings en hy is vir my al soos 'n broer, never mind 'n baas, weet, hy is definitief nie net direkteur nie. En hy het my baie geleer, ongelooflik baie geleer. Weet, veral toe ek in bestuur inskuif, weet, van menseverhoudinge en hoe om situasies te ontlont en so en so. Nee, definitief Schalk is my 'n groot mentor. Ek is lief vir syfers, so ek geniet my werk. Dit is regtig vir my baie lekker om dit te doen. Ek en recons en sulke goed is beste maatjies, maar ek moet sê, ek wil sê ek, maar ek kan nie heeltemal dit sê nie. Ek dink ek het eintlik, ek partymal is ek te lenient. Ek voel net partymal dis die fights nie die moeite werd nie. Ek kry eerder net die werk gedoen en kry klaar. Maar kyk, Schalk is streng. Hy kan lekker streng wees. Ons spot baie met hom. Hy sê altyd hy kan baie grys areas doen, maar nee, dit is maklik nie. Ja, ek dink hy is eintlik maar vir my die strengste, of in elk geval die enigste een wat in elk geval vir my saak maak of hy streng is of nie. Ek sal graag wil onthou word vir dat ek bereid is om my kennis te deel. Jy weet, ek staan altyd die eerste wanneer dit by mense leer kom, byvoorbeeld. Ek sal, as enige iemand met iets sukkel, sal ek altyd kyk of daar iets is wat ek hulle daar kan leer om 'n shortcut, iets eenvoudigs op Excel of iets in daai lyn. En ja, die tipe mens wat ek is. Ja, ek dink dit is maar waarvoor ek sal. En dan natuurlik, ek dink ek het goeie werk gedoen, definitief. En ek het definitief 'n merk gemaak. Vir die is eintlik maar 'n paar. Carista is altyd very bubbly en weet, sy gesels altyd gemaklik en sy lag altyd, al weet mens, weet, dis vandag het sy dalk 'n moeilike dag. Maar ja, aan die ander kant dink ek WW is geneig om te sê, weet, kom ons, weet, pak die bul by die horings en ons gaan net daarmee. En ja, maar ja, elke ou het maar eintlik, Michaela is altyd vriendelik en daar's heel wat mense wat, weet, bietjie lig na die kantoor toe bring die dag wanneer jy dalk voel, "Jesus, nee, vandag het ek dit nodig om 'n bietjie motivering te hê." Die beste ding is om terug te staan en as 'n buitestander na iets te kyk. Jy weet, of dit nou is of jy overwhelmed is op jou tafel en jy voel jy het hierdie duisende goed om te doen. En of dit net is om, weet, dalk, jy weet, tussen twee personeellede dalk iets te ontlont. Ek dink om terug te staan en van 'n buitekant af daar, weet, daarna te kyk.